Verlede seisoen was 'n baie uitdagende seisoen. Ons het met 'n baie nat seisoen begin. Ons het middel November, die 16de, het ons reën opgeraak en dit het vir 'n maand lank tot die 16 Desember net 3 mm gereën, wat gepaard gegaan het met baie warm omstandighede. Aanvanklik het ons gedink dit gaan 'n groot nadeel wees, maar ek dink die feit dat dit ons soja 'n bietjie gebreek het om te veel vegetatief te groei, het baie gehelp. Die spesifieke variëteit wat ek plant, is die 61 I63 iPro, het baie goed gedoen in die opsig dat omdat ons hom teen 'n laer stand geplant het, het hy die droogte bietjie beter gehanteer. Daar was bietjie meer lugvloei gewees tussen die sojas, veral toe ons die tweede helfte van die somer bo-natuurlike hoeveelhede reën gekry het. Het hy uitstekend gevaar in daai omstandighede. Hy het baie goed afgedroog en die stroopproses was baie eenvoudig geweest. Halfpad deur die seisoen het ek besef dat daar soos dalk moontlike potensiaal vir 'n baie goeie oes en ek het my Agricol agente, vir Rudolf Moelman en Rian, genader om in te skryf vir die nasionale groei vir goud kompetisie. Met die 61I63 iPro variëteit wat ek geplant het, was ek gelukkig genoeg om die 2025 groei vir goud kompetisie vir Natal te wen met 'n sojaboonopbrengs van 5.74 ton per hektaar. Vir my is die 61I63 baie naby aan die volmaakte soja in die opsig dat hy sy pele mooi ver van die grond af dra. Vegetatief groei hy nie besonder hoog nie, wat help dat die sojas nie omval nie. En die internodes tussen pele is relatief kort, sou ek dit reg bestuur. Met ander woorde, ek het 'n druiwetros tipe plant as hy blare afgegooi is. Ek dink dit is die mees volmaakte of mees beste eienskappe wat 'n soja kan hê. En saam met dit bietjie lugvloei, omdat ons hom 'n bietjie laer stand plant. Daar's bietjie meer son op die grond en bietjie meer windvloei wat help vir swampsiektes en sulke tipe goeders. Om eerlik te wees, Agricol is 'n maatskappy wat nooit sal terugstaan om te help nie. Ek is gelukkig genoeg om met my agente amper 'n persoonlike vriendskaplike verhouding te hê en ek kan met hulle kontak maak dag of nag. As ek enige probleme het of enige vrae het, is hulle bloot 'n SMS weg. My agent is relatief naby aan my. As ek enigstens probleme het, is hulle die volgende dag hier by my om te kom kyk. So kan mens besigheid doen. Dis presies wat 'n boer wil hê. Mens wil nie in die diepkant gegooi word en niemand het om jou te help nie. Ek is baie tevrede met Agricol en ek sal enige tyd aanbeveel vir enigiemand.